it's a hallelujah. In the presence of my enemies, I raise a hallelujah louder than the unbelief. I raise a hallelujah. Welkom, bly julle saam met ons vanmôre. Ons sien daarom ons arm so bietjie weer aan te teel. Maar u is baie welkom almal van julle wat dalk nou nog nie dienste bywoon nie. Ons is mag daarom 50 wees en ons glo daarom so teen die volgende week sal ons mag 100 wees. Daarom so stadig terugkeer net na een of ander tipe van 'n normaliteit. Broers, is daar net 'n paar belangrike afkondigings om Gert het herinner dat Hilde gaan nou maandag vir haar operasie. Hilde, waar is jy? Daar is jy. Baie sterkte vir jou. En ons het regtig gevra dat hy jou nou nie sal bel of sal pla nie. Jy weet, so sy is nou maar vir opereer en dan is sy so rukkie net ek recover. So bel maar vir Tannie Magriet by die kerkkantoor. Tannie Magriet sal jy, sy kan jy net so goed help en met alles help. So Tannie Magriet sal vir haar instaan. So baie dankie. Ons waardeer die samenwerking. Ons bid nog besonder saam met ons Elise vir daai seun van jou Hendrik, kom ons saam as 'n gemeente. Broers, suster, kom ons bemoedig mekaar. Die Bybel sê bemoedig die kleinmoediges. Ek weet nie of jy ook baie keer kleinmoedig voel nie. Jy voel so half as jy op jou batterye pap as jou wiele afgeblaas is. Maar ons het laas Sondag sê is okay om nie okay te wees nie. Dan is dit nice as iemand net sy arm om jou kom sit en sê sterkte my broder. Ons sterkte. Dit help. Dan herinner ons u, Tannie Magriet het gevra, ons gaan van die 1 Oktober af, gaan ons so bietjie ter wille van ons gemeente se fondse, gaan ons so bietjie op 'n Vrydag 'n takeaways doen. So dan moet jy nou nie gaan Vrydag aan kos maak nie, dan kom bestel jy sommer hier by die kerkkantoor, jy kan bel, jy kan inkom vir die bestelling. Dan gaan burgers en worsbroodjies of sulke goed wees. Ok, daar het julle dit. So dan daai aand, kerrynrys of boerewors of 'n cupcake. So kom bestel asseblief, want broers, ons moet maar bietjie ietsie doen om net ook finansies bietjie op te tel. Dit is maar net die werklikheid. Ek sê maar as daar sekere werklikhede beteken in die lewe, dan moet 'n mens maar so bietjie daaraan werk. Baie dankie. As daar enigiets anders is, dit sal op die blaadjie wees. Die verjaarsdag is op Facebook en op WhatsApp. Hilde share vir ons daar afkondigingetjies daar, voorbiddings vir wie ons almal moet saambid en al die gemeente nuus is daar. So dis hoekom ons dit nie nog ook hier kom sê op 'n Sondagoggend nie. U maak net, u gaan op die WhatsApp, dis daar. Gaan op Facebook, dis daar. Baie dankie vir julle ook wat al daai goedjies doen. Maar ek moet sê dit was my idee. Dit laat my nou dink van daai, onthou julle daai skilpad wat ons nou, jy weet, met die twee gaanse nog so terug na die noorde toe vlieg. En dan hang hy mos met sy mond in die middel van die stok. Nou vlieg hulle so oor 'n dorpsgebied en iemand kom uit en hy kyk op en hy sê, "Jesus, wie se braai idee was dit?" En die skilpad sê, "Myne, myne, myne." Nou ek is soos hy skilpad vanmôre. Kom ons het net so dan bid ons saam. Ag Here,
Dankie dat U vir ons nuwe krag gee, U weer vir ons nuwe moed gee. Here, die vreugde van die Here is ons sterkte. En ja, Here, al is ons baie dae moeg en mat, afgewerk, Here, as gevolg van hierdie tyd waarin ons leef, kom U, Here, om ook weer daar die slap knie op te rig, daar die verlamde arms op te tel, om vir ons weer te laat nuwe krag en nuwe moed te gee om aan te gaan. Here, want hulle wat aan die Here behoort, kry nuwe krag, sê Jesaja vir ons gesê. Want hulle vaar op met vleuels soos arende, hulle hardloop en word nie moeg nie, hulle wandel en word nie mat. Die wat op die Here wag. Laat ons sal leer om op die Here te wag, Here. En ons krag en ons sterkte by U te vind. En dankie Here, U kom om ons op te tel. En Here, dankie dat U ontferming het oor ons. Ons bid vir elkeen wat vanmôre Here siek is. Ons dink aan Hilde se operasie, ons dink aan Heinrich, Here. Ons kom vanmôre om te bid vir die gemeente en elke gemeentelid wat in hierdie tyd, Here, deur moeilike tye gaan, geliefdes aan die dood afgestaan het, siek is, finansieel struggle. Vader, ons dra almal aan die Here op. Here, die krag van gebed, die gelowige gebed van die regverdige, sê die Bybel, sal die kranke red. Here, ons bid vir genesing in die naam van Jesus, want die Bybel sê deur U bloed het daar vir ons genesing gekom. Baie dankie, ons bid dit alles in die naam van Jesus. Amen. Nou, broer en sister, vanmôre gaan ons so 'n bietjie ietsie anders te doen. Jy weet, ek is daai die mense wat ek word boord met goeders. Jy weet, as ek nou elke Sondag dieselfde is, en as elke Sondag dieselfde manier van dinge doen. So, vanmôre gaan ons so 'n bietjie, wat ons gaan doen is, broer en sister, ek het net in die laaste tyd net weer op nie tot die besef gekom, ons moet verstaan die noodsaaklikheid en belangrikheid rol wat die Bybel, die Here se woord in ons lewe speel. En dit is vir my tog so dat ek vind dat dikwels gewone kinders van die Here nie altyd die Bybel ken soos hulle moet of tyd met die Bybel spandeer soos hulle moet om die Bybel te lees of te bestudeer nie. Nou dit is nie verkeerd en dit is goed om vanaand so stukkie uit die Bybel te lees wanneer jy gaan slaap. Julle weet mos aand godsdiens of so stukkie te lees net voor jy gaan slaap. En dis niks fout daarmee nie. Maar ons noem dit 'n alledaagse lees van die Bybel. Met ander woorde, jy lees so stukkie vir jouself en jou Here praat met jou deur daai stukkie. En moenie my verkeerd verstaan, daar is niks fout daarmee nie, maar dit kan nie al wees wat ons doen. Ons moet partykeer die Bybel dieper gaan lees. Ons moet Bybelstudie gaan doen. So 'n bietjie dieper ingaan in om te gaan vra maar wat wil die Here vir ons hier leer? En ek wil vanmôre so vinnig deur die boek Jakobus gaan, want as ons deur die boek Jakobus wil ek as 'n voorbeeld gebruik, nou ek klompie maande terug so 11 boodskappe uit Jakobus gepreek onder 5 temas. Jakobus gaan oor wysheid, wysheid en beproeving, wysheid en doen, en, maar vanmôre wil ek so bietjie na hierdie 11 temas gaan kyk en ek gaan dit kort doen. Net om vir jy so bietjie oorsig te gee van hoe jy dit Bybelboek sou beweeg en wat is belangrik om te verstaan as ons so die Bybel gaan lees. Want broer en suster, die Bybel is die Here se woord. Hierdie is deur die Heilige Gees geïnspireer. 2 Timoteus 3 vers 16. Die hele woord is deur God ingegee en is nuttig tot lering, weerlegging, teregwysing en onderwysing in die geregtigheid. Met ander woorde, jy kan nie geestelik groei sonder die woord van God nie. Maar dit is belangrik dat jy die Bybel moet verstaan. Onthou julle daardie was dit Filippus daar by die met die hofdienaar wat daar uit die boek Jesaja lees en hy verstaan nie wat hy lees. Hy sê, hoe sal ek verstaan as iemand dit nie vir my verduidelik nie? Nou gaan ek vanmôre so 'n bietjie vir julle verduidelik. So as ons hierdie boek Jakobus gaan, sê ek weer, onthou Jakobus was een van die eerste boeke in die Nuwe Testament geskryf. Dit was die vroegste wat geskrywe is. En dit wat gebeur het daar in Jerusalem, onthou julle die kerk het oorspronklik mos in Jerusalem ontstaan. Onthou julle waar, Handelinge? Met die uitstorting van die Heilige Gees, 3 kering, diep in hulle harte getref, vra hulle, wat moet ons doen? Dan sê hy, bekeer julle. Nou die kerk het ontstaan, maar onthou, die vervolging het ook daar ontstaan, onder Paulus, natuurlijk Saulus, Paulus het die vervolging ontstaan, en daai kerk is uit mekaar uitgejaag. Hulle die, ons noem die verstrooide Christene, die verstrooide Joodse kerk,
En is vir daar die klomp Christene wat Jakobus skryf, want Jakobus was die dominee van die kerk van Jerusalem. Het julle dit? So hy was die dominee van die kerk. En hy skryf vir hierdie klompie Christene wat verstrooi was, en in al die, daar in die, in daar die boonste dele in Europa in Klein-Asië in, skryf hy nou vir hierdie Christene, hierdie 5 hoofstukke. En die eerste ding wat hy vir hulle sê, Jakobus 1 vers 1 tot 18, sê hy vir hulle, no pain, no gain. Hy sê vir hulle moeilike tye, wat hulle beleef het, vervolging, en die struggle van Christenskap, sê hy vir hulle, luister gauw, dis tot julle voordeel. Hy sê eindelijk vir hulle iets wat moeilik is om te sluk. Acht het loutere vreugde, wanneer julle in allerhande beproevinge kom. Hy sê, die eerste thema gaan oor beproevinge, en kan ons nie vanmorgen daarmee identificeer nie? Kijk, ons beproeving is nie noodwendig dat ons vlug vir ons leven as Christen en iwers, omdat ons vervolg word in Suid-Afrika nie, maar ons beproeving kan ander goeders wees. Een kar wat breek, een wasmachine wat die hele wereld volspoel, een kind wat vir jou moeilikheid gee, een siekte. En nou sê hy vir ons, nou weet ek nie, kan ek vanmorgen vir julle vraag, wie van julle kry dit reg om loutere vreugde te beleef as jy moeilikheid kry? Jee, moeilikheid! Enig iemand? Ek bedoel, ek wil besef wat dink hy. Maar wat Jakobus aan doel is, Jakobus wil vir ons kom wys, dat as jy reg daaroor dink, want wat doen moeilikheid? Hy sê, dis maklik om aan God gehoorsaam te wees as die lewe goed is. Amen? Hy sê, maar die diepte van karakter word geopenbaar onder die druk van pyn en vervolging. Hoor nou mooi, moeilikheid wys wie jy is. Amen. Dan kom ons nog achter, hier is nog baie werk. Want dan loop ons, weet julle wat doen ons dan? Dan loop ons in kla. Ons murmureer, ons word opstandig teen die Here en ons kom in versoeking, want dis precies wat hy sê. Hy sê, dis nie die beproeving wat die versoeking veroorsaak nie, dis ons self. Hy sê, geen versoeking het julle aangegryp wat behalwe wat van die mens afkom nie. Maar nou sê hy, God versoek niemand nie, en God word ook nie in die sonde versoek. Bid ons nie in die, waar kry ons het nog, wat bid ons in die onse vader, lei ons nie in die versoeking nie. Nou sê die Here, laat ons nie in die, eindelijk wat hy daar bid is, laat ons nie in versoeking kom nie. Want wat gebeur as jy in versoeking kom? Dan doen jy sonde. Dis jy gemors. Want die Here toets ons. Broer en sister, ja, dis waar. God toets ons. En dis wat Jakobus vir ons kom sê. In daar die eerste hoofstukke van vers 1 tot 18. So wat is die sentrale gedachte as jy daar 18 verse lees? Dit gaan oor beproevinge. Hoe handel ons dit? En broer en sister, dink jylle, ek en jylle kan daarmee identificeer? Dit is een centrale waarheid, dit is een centrale werkelijkheid, maar hy wil vir ons sê, God bou ons karakter, en God wys dat ons, of ons geloof echt is, in sulke tye. Onthou net, die manier wat ons beproeving hanteer, is een advertensie van die echtheid van ons geloof. When the going gets tough, the tough gets going. Ja, baie keer sit ons een rukkie in ons, bietjie in ons self, ons wonderlek, is oké, okay, maar dan staan ons op, want hy sê dit veroorsaak endurance, deursettingsvermoe. Broer en sister, een Christen is iemand wat, hy volhard in sy geloof. En al kom hy op een oomblik wat hy so bietjie langs die pad terugsak, dan staan hy op, en dan gaan hy aan. Ek sê altyd, dit is oké okay om op die ashoop van die lewe te gaan sit, moet net nie daar bly nie. So dis die eerste 18 verse, en dan die tweede belangrike thema wat Jakobus kom doen is, hy sê vir ons in Jakobus 1 vers 19 tot 27, hoor nou mooi, God wil hê, ons moet meer doen as om net te luister. Is dit nie so waar nie? Julle moet nie net hoorders van die woord wees nie, maar wat? Daders. En dis wat my baie keer plaak, dink die moderne kerk het een sondag insit geword. Ons sê vir die mense, welkom, kry vir jou sitplek. Nee, Jakobus sê vir ons, wat? Hy sê vir ons, dis nie genoeg om net te sê dat jy 'n Christen is nie. Jy moet dit wys deur jou woorde en deur jou dade.
Sê, is dit ook nie weer relevant nie? Sy eerste plek kom sê vir ons, ouwens, as jy hulle swaar kry, wees bly daaroor, want God vorm jou, en dit wys dat jy 'n Christen is. Jakobus kom sê vir ons in die tweede plek, hey, moet nie net elke sondag hier kom sit en luister, en jy moet 'n bietjie begin doen ook. So ja, as jou broer die kos het nie, vat vir hom, sit vir hom in 'n sakkie, en gaan laai by sy huis dit af. Hy sê, dis nie genoeg om God se woord te bestudeer nie, jy moet dit gaan uitleef. Gaan na behoeftiges en gaan gee vir hulle. Your walk must match your talk. Hoe het iemand enig gesê, jou lewe praat so hard, ek kan nie 'n woord hoor wat jy sê nie. Dis broers, kyk, ek is 'n prater, en ek weet is maklik. Maar die doen is soveel moeiliker. Weet jy hoekom, want nou vra dit jou iets. Dit vra van jou tyd, dit vra van jou geld, dit vra van jou goed. En dis wanneer ons sê, nee, dit kos my nou 'n bietjie iets. Sal ons aan God iets offer wat ons niks kos nie? Ek wil weer vir u vra. Hoekom is dit vir ons 'n probleem om 'n bydra te maak in sy saak? Dit moet nie vir ons 'n probleem wees nie. Wat ons gee, ek sê altyd vir mense, man, jy gee nie vir die kerk nie, jy gee vir God. Want jy gee vir sy saak. En hier moet ons verstaan, in NG Onderste Poort gemeente gaan dit oor die koninkryk van God en nie oor 'n kerk nie. Amen. Ons brei die koninkryk uit. Ons gaan laat siele gered word. Ons gaan uit om kinders van God geestelik te laat groei. Ons is besig met die koning se werk. Amen. Soos ek wil, kan dit nie meer emphasize nie. Onderstreep met 'n highlighters, ouens. Koning se werk. Dis hoekom ons hier is. So is dit nie 'n kosbare tema nie. Jakobus sê vir ons, ons moet nie net as ons suffer nie, maar hy sê, wanneer ons kom luister op 'n Sondag, moet ons nie net hoor nie, ons moet gaan doen wat ons gehoor het. Maar dan kom hy in die derde belangrike tema, Jakobus 2 vers 1 tot 13. En jy kan hierdie goed gaan gebruik vir die Bybelstudie, as jy daar by die huis wil by die Bybelstudie doen. Dan kom hy en hy kom in daai gedeelte en hy sê, luister gou. As jy Sondag by mekaar kom, en dan kom 'n ryk ou en 'n arm ou in die gemeente in, en jy sê vir die ryk ou, hier is die beste seat, is net vir jou. Maar vir die arm ou sê jy, hey, jou stikkende arm klere. So kom ons maak dit prakties vandag. 'N Boemelaar besoek ons Sondag, maar hy ryk 'n bietjie. En hy's vuil. En hy kom in die diens ingestap, ons sê vir hom, nee Boeta, jy weet, jy kan die diens bywoon, maar jy moet daar in die hoek gaan sit. Weet julle wat, ons vat daai boemelaar, ons sê vir hom die beste plek. Dis wat Jakobus sê. Hy sê vir ons, ons mag nie favorites hê nie. Wie van julle het favorites? Kom aan. Daar by ons huis is daar 2 honde. My seun het so American Pitbull en as daar so klein Chaf Chaf. Nou ek like nie die Chaf Chaf nie. Die ding is heeltemal bederf en ongemanierd en hy luister nie. So as ek nou vir die pitbull 'n stukkie wors gee, dan kry Chaf Chaf nie. Dan voel ek partykeer, nou weet ek ek's verkeerd, nou, stem julle saam. Sien julle, dis favoritism. Sien julle, ek probeer dit vir julle demonstreer. En weet julle wat? Ons mag nie favorites hê nie. Ouers, julle mag nie favorites in julle huis hê nie. Jy mag nie een kind bo die ander kind trek nie. Gemeente, ons mag nie favorites nie. Daar is mense van wie jy meer gaan hou. Maar wat sê Jakobus? Ons moet almal dieselfde behandel. En ek wil julle sê, as daar een ding is wat ek vandag van my vrou kan sê, wat Karin betref, sy doen dit altyd. Sy behandel die honde dieselfde, sy behandel almal dieselfde. As een kind dit kry, kry almal dit. Weet, dis wat Jakobus in daardie deelde van ons sê. Showing favoritism is a sin. Hy sê die wêreld maak so baie van mense met geld en aansien en mag. Weet julle wat, God reik uit na die hopeloses en hy verwag dat ons barmhartigheid aan hulle moet bewys. So kom ons behandel mekaar menswaardig. Kom ek behandel jou, al like ek jou nie eers nie. Probeer ek my beste om vir julle lief te wees. En ek sal. Dit is nie altyd maklik nie, ek erken dit. Ek het ook maar my favorites. Maar weet jy wat, ons mag nooit, selfs die doom nie, mag nie sommige gemeente. Ek onthou, ek was in 'n gemeente in Helspruit, en daar was een van die lidmate in die gemeente. Nou, ek en die ou het baie, hy was 'n ex-polisieman gewees.
Hy het gesê, hy kan nie voor die waarheid en versoeningskommissie verskyn nie, hulle gaan hom tronk toe stuur. Nou, ek sal nie sy naam sê vanmorgen, maar kyk, ek en hy het baie computer games saam gespeel, en hy het my geleer vis vang, en hy het my geleer shad vang. Later het die gemeente begin kla, want as hulle weet, as ek by chommie gewees. Jy mag nie in die gemeente, almal is my gemeentelede, nou, amen. Ek moet nie net by daai ou kom nie, ek moet ook by. Stem julle saam, maar dit is mos nie reg nie. Jakobus kom sê vir ons, don't have favors. Behandel allemaal die derde belangrike thema. Gou, vierde belangrike thema. Jakobus 2 vers 14 tot 26. Hy sê, hoe kan een mens sê geloof is waardeloos? Hoe kan ons dit sê, wanneer jou geloof nie in dade oorgaan nie? Luister gebroer en sister, dade maak my nie Christen nie. Ons moet dit verstaan. Ek word nie deur werke gered nie, sê Jakobus. Maar wat Jakobus vir ons wel wil sê is, as ek gered is, gaan my geloof dit demonstreer. Hy sê vir ons, Jakobus verduidelik dat geloof wat niks doen nie, dood is. Broer, as jou geloof, as jy geloof het, maar jy doen niks nie, sê Jakobus, jou geloof is dooie geloof. Hy sê, net soos Abraham, wat God het regverdig verklaar het, omdat hy in sy geloof, wat het Abraham gedoen? Hy het sy seun gaan offer. God sê vir hom, vat jou enigste seun gaan offer hom. Abraham sê nie vir die Here, ag Here, ek glo dit met my hele hart nie. Ek glo U nie. Nee, wat doen Abraham? Sy geloof gaan oor tot 'n aksie. Dis net soos wanneer jy jou geloof oorgaan saligmakende geloof. Saligmakende geloof is 'n aksie. Dis iets wat jy doen. Jy kom jou vertroue in die Here Jesus sit as jou redder. Jy neem hom aan, jy nooi hom in jou lewe in. Jy maak jou hart vir hom oop, want die Bybel sê met die hart glo ons wat en met die mond bely ons. Geloof is mos nie, geloof is 'n handeling, geloof is nie net die aanvaarding van feite nie, geloof is om daarop te reageer. Jesus sê, jy is verloor, jy gaan hel toe, en jy bely jou sondes, en jy neem hom aan as jou redder. Sien jy, dis, geloof moet altyd 'n aksie. Abraham, onthou julle Ragab die hoer, daar in die stad Jericho, wat het sy gedoen? Die Bybel sê, God maak het verklaar haar regverdig, hoekom? Want sy het wat gedoen? Sy het daai verspieders gaan wegsteek. Sy was gehoorsaam aan die Here, sy het geloof in God gehad. Dink julle, dis belangrik vandag. Hoeveel keer sit ons met dooie geloof in mense se lewens? En broer, sister, iemand het enige gesê, I believe in bully beef. Partykeer is jou geloof so nutteloos soos 'n dooie stuk hout wat nie in die brand kan kom. Geloof moet lewendig wees. Geloof moet aksie hê. Geloof moet keuses maak. Geloof moet uitgaan. Amen. En dis wat Jakobus vir ons sê. Hy sê in julle gemeente, hulle het nie kos nie, hulle het nie klere nie. Maar jy sê vir hom, gaan word warm en word versadig. Nou sê Jakobus, maar jy gee nie vir hom iets om te eet nie, en jy gee nie klere vir hom om aan te trek nie. En nou vraag Jakobus, wat help dit? Nul. Vir my help het niks. Sien julle ons weer die praktiese uitleef van ons geloof. Ek meen, soos, as ons dit nou vanmorgen soos een collage kan sien, is dit nie kosbaar. Soos jy in struggle sê, Jakobus vir ons wat? Is okay. Ek vorm jou, sê die Here. Wanneer ons aangenooi word om ons geloof nie te luister nie, maar doeners te word. Sê ons moet nie favorites hê nie. Jakobus kom in die derde plek en sê, ons moet nie waardelose geloof hê nie. Maar nou kom in die volgende plek en hy praat oor 'n baie belangrike ding en allemaal gou steek gou uit. Oor julle tonge. En weet jy wat sê Jakobus? Hy sê vir ons, perde en groot skepe en woedende bosbrande en wilde tiere kan allemaal geteng word. Hy sê, maar hierdie tong van julle is 'n gif. Jy nou ons kinder van mekaar. En ons praat kwaad van mekaar. Ek hoor nie amen nie. Dis asof Jakobus vir ons skryf, ons. Hey, what's your mond? What's your tong? Want wat jy praat, want luister, daar's krag in woorde. Dinge wat jy sê, die Bybel sê, lewe en dood lê in die mag van die tong. Amen.
En hij wil het spreek. Hij sê, jou woorde kan soos messe wees in die ouse hart, of soos medisyne vir sy siel. Hoe praat ons met mekaar? In ons huwelik, ek bieg, ek ook baie keer. Kijk, as my vrou my lekker goed opvryf, kan ek nogal, oef, denk ek na die tyd, oh nee, oef, dis mos nou nie wat Jakobus sê nie. Enig iemand, amen. Broer, sister, denk julle dis relevant? Denk julle die Bybel beteken vir ons iets? En die Bybel wil vir ons kom waarsku, wees versigtig met jou woorde. Moenie agteraf staan en praat en sleg praat van mense nie. Nou kom Jakobus en hy sê, hy sê, jou tong is soos 'n wille, wild en boos en vol dodelike gif. En dan kom hy en sê, maar net soos 'n perd getem kan word, hoe tem ons 'n perd? Ons het 'n wat? 'N stang in sy bek. En wat doen ons met 'n skip? Ons sit 'n roertjie in ons. Nou kom Jakobus en hy sê vir ons, so kan die Heilige Gees ons help om ons tonge te beheer. So vra die Heilige Gees om 'n wag voor jou mond te sit. Vra die Heilige Gees om jou tong te beheer. En nou kom Jakobus in Jakobus 3 vers 13 tot 18 en hy sê vir ons, daar's twee belangrike advies wat ons kan volg. Hy noem het aardse wysheid, hemelse wysheid. In Jakobus 3 vers 13 tot 18 gaan ons te verduidelik aardse wysheid en hemelse wysheid. Wat is die verskil tussen die twee? Hy sê aardse wysheid is vol van homself. Hulle wil altyd eerste wees. Pas op, ek moet voorstaan. Hy sê hierdie wysheid is selfsugtig, wysheid is vol van homself, dis afgunstig en ambisieus. Hy sê maar hemelse wysheid. Hoe lyk hemelse wysheid? Hemelse wysheid sal altyd die behoeftes van ander mense bokant jou stel. Onthou julle wat het Jesus gesê? Ek het nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien. Hy wat eerste is, sal laaste wees. Jy sien, Jesus kom wys vir ons, ons moet mekaar se wat wees? Ons moet mekaar se diensknegte wees. Wat doen Jesus met sy disippels in Johannes 13? Hy was hulle voete. Hy sê, en as ek julle voete gewas het, moet julle mekaar se voete ook was. Onthou, in die antieke wêreld het hulle met plakkies geloop, slippers. Ons noem dit hierdie Jesus plakkies. En aan jou voete het mos vol stof geword, en dan het die laagste slaaf in die huishouding gekom om jou voete te was. Nou kom Jesus en hy doen dit, nou sê Petrus vir hom, Here, jy sal nie jouself verneder om my voete te was. Dan sê Jesus vir hom, as ek nie jou voete was, het jy niks aan my. So wat kom Jakobus vir ons leer? Bro, sister, dis die wysheid van die aarde, hy noem dit duivels en demonies. Ons lewe in 'n tyd waar ons mense is, ons so vol is van onsself. Daarom sê ons moet onsself sterf. Het jy al agtergekom, jy sukkel om dood te gaan na? Want as jy jou week kry, is dit weer jou eie. Wie van julle sal sê, jy sukkel nie met jou eie ekkie? Ek bedoel, dit maak nie so, ons moet natuurlik groei in die Heilige Gees, maar ons almal sukkel met ons eie ek. Kyk nou net wat het ek gedoen, toe hield hulle sekkies en dit was my idee. So vol van myself. Amen. Maar dis baie keer hoe ons is. So wat sê die Here? Ons moet wysheid van bo. Dis, hoe sê hy die wysheid van bo is wat? Vredelievend. Ek wil vanmôre vir jou sê, altyd besig is om te fight. Soos 'n foksterrier wat 'n fight soek. Luister mooi, dis nie die wysheid van bo nie. Hy sê die wysheid van bo is vredelievend, inskikkelik. Weet julle wat die woord inskikkelik beteken? Dit beteken, jy kan hom oortuig. Julle weet ons die ouens wat altyd reg is. Hy is nooit verkeerd. Ek bedoel, het julle dit al gesien? Hy is nooit verkeerd nie. Dankie om Kas. Om Kas sê, jy preek vir my. Maar is dit nie so nie? Die Bybel sê die wysheid van bo is nie altyd eie wys. Hy is die enigste ou wat weet so vol van hom. Nee, die wysheid van bo is vredelievend. Die wysheid van bo lewe in vrede.
Ek bedoel, ek is baie keer ook nogal geneig om 'n fighter te wees. Dan kom hier is vir my sê vir my die wyse. En weet jy wat vir my interessant is dat hy wanneer hy daar in Jakobus, daar Jakobus 3 vers 13 tot 18 kom en hy sê daardie wysheid van die aarde, hy sê dis duiwels en demonies. Dis nogal. Soos jy heeltyd want to be the first and the best and you're all knowing and hy sê dis duiwels en demonies. Dis soos wat hoekom het die duiwel, hoekom is die duiwel in die hemel geskop? Omdat hy homself verhef het bo God. He wanted to be first. Die mooiste, die beste, die eerste, die... Ja, die Here sê, verneder jou onder die kragtige hand van God en hy sal jou verhoog. Jakobus 4 vers 11, 1 tot 12. Nou kom Jakobus en hy sê vir ons is in 'n geestelike stryd gewikkel. Hy sê, Satan veg vir ons siele, deur ons te versoek om toe te gee aan selfsugtige begeertes en om vriende te raak met 'n sondige wêreld. En dan sê God beloof ons die uiteindelike oorwinning as ons die duiwel weerstaan en ons behoeftes aan God oorgee en ons nie wêrelds raak nie. Broer en suster, elke persoon kies kant in hierdie oorlog. En dis onmoontlik om tergelykertyd God te dien en die wêreld te dien. Jy kan nie God en Mammon. Kan ek amen sê? Kan ons huis toe gaan? Enigiemand? Maar broers, dit is nie die probleem nie. Die probleem is ons doen dit nie. Ons probeer die Here dien en die duiwel dien. Ons probeer die Here dien en die wêreld dien. Ek wil die Here dien op 'n Sondag en in die week en op Saterdaande hang ek uit op plekke waar die Here nie sal ingaan nie. Ouens, jy kan nie na 'n plek toe gaan as die Here nie daar welkom is nie. Jy kan nie vir die Here sê, "Wag hierso, ek is nou terug." Enigiemand? Ek gaan net gou, Here, gaan net gou hierdie ding kyk, maar maak net die oë toe, jy kan nie dit kyk nie. Enigiemand? Maar dis wat ons doen. Ons wil God en die duiwel dien, ons wil God en die wêreld dien. Ons het soveel te doen vandag in die kerk met wêreldse Christene. Nou sê vir my domie, wat is 'n wêreldse Christen? Is 'n Christen wat deelneem aan sondige praktyke wat teen God se woord is. Broer, suster, aan ons kan met u baie oor hierdie goed praat. Want dan gaan ons dalk die kameras moet afsit. Ek bedoel, ek is nie gevrywaar van hierdie goeters nie. Die Here sê vir ons daar in Jakobus, en as ons gaan kyk, 1 Johannes sê moenie die wêreld lief hê en die dinge van hierdie wêreld nie, want dit is nie uit God nie. Jakobus 4 vers 4 sê vir ons, vriende van hierdie wêreld is vyande van God. Ek staan partykeer verstom wat ons in die naam van liefde wil toelaat in die kerk. Ons kan nie soos die wêreldse mense wees nie. Ons kan nie soos hulle praat, ryk, dink, doen nie. Ons moet anders te wees. Jakobus sê dit vir ons. Gaan lees dit. Jakobus 4 vers 1 tot 12. Dis onmoontlik om tergelykertyd God en die wêreld te dien. En dan in Jakobus 4 vers 13 tot 17 het ons al baie met u gepraat, beplan met God saam met jou, né? Onthou julle. Dis dwaas om jou lewe toe plan as jy God nie vertrou nie. Selfs die meeste deurdagte planne sal misluk as jy God se goedkeuring nie het nie. Ons planne is onbeduidend in die lig van wat God kan doen. Hy alleen kan môre. Is dit nie waar nie? Sê altyd vir die Here, Here, môre is in u hande. So, as môre in God se hande is, beplan jou lewe saam met God, want jou môre kan anders te lyk. Is dit nie waar nie? Môre kan alles verander. Goed of sleg. So wat sê Jakobus vir ons? Ons het 'n stryd in hierdie wêreld met die duiwel en sonde. Hy sê daar is 'n begeerlikheid van die vlees om vir die wêreld lief te wees. Hy sê moenie dit doen nie. Hy sê, weerstaan die duiwel, hy sê van jou wegvlug. Vlug vir die dinge. Wat het God vir Timoteus, wat het Paulus vir Timoteus geskryf? Vlug vir hierdie dinge weg. Kan ek gou vanmôre dit vir sê? Ons as Christen, jy weet, kom ons sê, hier is die draad vanmôre, en daar is sonde, en hierdie kant is God. Ons probleem, ons wil baie keer so by die draad lewe. So naas moet, ja, ek doen dit nie, maar ek is so by die draad. Weet jy wat sê die Here vir ons? Kom weg van die draad af. Kom weg van die sonde af. Wat sê Paulus? Vlug vir die sonde. Nie vlug na dit toe nie, vlug weg van dit af. Vlug vir die begeerlikheid van die vlees, vir die jong mense, vlug vir die begeerlikheid.
Kinders, jullie gaan versoek word. Jy kan nie jou meisie na nek soen en allerhande oore soen doen en ding, en dan later, dan kan jullie in jullie die moeilijkheid. En nog iemand? Het is soos om in die see te gaan zwemmen. Na. Jy swem net so in die vlak water. Jy vroetel net so bykie, na. En dan kan je nog uitkomen als die golf komt, na. Maar dan swem jy so bykie dieper. En als daai see jou so intrek, as jy nog betijds uit, maar dan swem jy te diep. Ouwens, dan kom jy nie terug nie. Dan bel jou pa en sê, papa, Sari is zwanger. Amen, vertel ons in ons flirt. Jy weet wat is flirt, na. Jy flirt met die sonne, jy doen het nie, maar jy flirt nie daarmee. Jy nie doen nie. Maar dan kom hy vir ons, in Jakobus 4 vers 13 tot 17, ons het reeds gesê oor die toekomst. Nou kom ons by die laaste hoofstuk. Kan jy dink, ons is al by die laaste hoofstuk, die 9e thema. Jakobus 5 vers 1 tot 6. Hy sê, sommige mense dink, dat omdat hulle baie het en meer as ander, dat hulle mense sleg kan behandel. Weet jy wat het in die kerk van Jakobus gebeur? Die ryk ouens, hulle te eet te gehou. Dan het die ryk ouens, hulle T-bone steaks en hulle fillets en hulle ram steaks gebring. En die arm ou het net so halve stukkie droë brood gehad. En het regtig gebeur. En dan het hierdie ouens sit en hulle T-bones eet en hierdie ouens sy stukkie droë brood gestaan en eet. Nou sê Jakobus vir hulle, julle ryk mense, julle ouens wat, dis hoekom ek sê, as ons gemeente eet hoor, moet ons eindelijk, of ons doen het saam, of ons bring jou kos saam, ons gooi dit saam, ons eet saam, want as daar ook iemand het, wat hierdie ou het net, weet ons is selfsugtig, hy sê, julle het, en ons praat nie van ryk nie, ek het meer as jy, share wat jy het met my, ek sê nou nie, ek moet kom om jou vleis op te eet nie, maar ek wil jou verstaan wat ek sê, dit gaan oor deel met mekaar, dit gaan weer, die arm ou moet daar sit, die ryk ou sit daar, broer en sister, weet jy wat, dit moet nie so wees nie. Wat sê Jakobus vir ons? Hy sê, hulle leef in weelde en selfbeheersing terwyl hulle die behoeftes van ander ignoreer. Ons het 'n sê ding gehad en ek gaan het probeer om het mooi te sê, dat ek nou nie in die moeilikheid kom by mense nie. Maar ons het altyd gesê, solank die gras hier onder my groen is, voel ek vir jou niks. Dit is lekker by my, ek het betaal my rekeninge, ek het elke week maand kos, ek het geld, ek het een medies, ek denk nie aan my broer of sissie wat dalk sê, hulle nie werk net nie, hulle het nie kos hierdie maand nie, hulle weet nie hoe gaan hulle maak nie, maar ek het. En jy kan ook sê, Domie, maar ek het nie baie nie, maar weet jy wat, jy kan selfs die, wat jy het, een bietjie deel met ander, amen, kan ons? Dis wat Jakobus vir ons sê, moet nie selfsugtig wees, weet jy wat, God bless jou to be a blessing, amen. Be a blessing. Maar Karin sal altyd, wanneer daar oorskiet kos bly, ek sal dit in die asblik gooi. Sy sit dit in 'n houertjie, en dan reis sy langs die pad voorbij, dan stop sy by een van die mense langs die straat, en dan gee sy vir hom, dit is hierdie goed wat jy kan weggee. Sy doen dit altyd. Precies, dit is amper asof ek op so iets vir ons sê. Sal jy my saamstem, is paar relevant, na. Hy sê, hierdie gedeelte waarskynlik ryk is, dat hulle nie arm is, of hulle wat nie het nie, moet oorsien, of nie help nie. Hy sê, allemaal wat selfsugtig lewe, hulle rykdom versamel, of onskuldige mense uitbuit, sal deur God veroordeel word. So God sê, weet jy wat, hoe julle arm mense behandel, maak vir my saak. Hoe julle arm mense behandel. En nou kom ons by die twee laaste themas. In Jakobus 5, ek dink is vers 6 tot 17, as ek nou vinnig gou gaan, want ek sien, ek het nou nie die laaste stukkie hier gesit nie, waar is nou al my papiere? Daar een papier is weg, maar toe maar, ek ken dit daarom. So nou kom Jakobus in die laaste deel, ek dink is Jakobus 5, daarna van vers 7 af, tot en met vers 18, kom Jakobus en sê vir ons, luister gou, wanneer het by die toekoms kom, of wanneer het kom by, wat is ons doel op aarde, onthou ons wag op die wederkoms van die Here. So hy sê, daarom moet ons volhard. So wat is die thema van Jakobus vanmôre? Christene moet 'n lewendige wederkoms verwagting hê. Weet julle wat, broer en sister, weet jy wat die gevaar is, dat Christene hulle verwagting verloor, waar hulle uitsien op die koms van die Here. Die vroeë Christelike kerk het geglo Jesus gaan dadelik terugkom. Hy het nie. Maar hoe moet ons dan lewe? Iemand het dit eendag so gesê, ek moet elke dag lewe asof Jesus vandag kan kom. Of
hij oor 1000 jaar kan kom. Jakobus kom in die deel en hij sê vir hulle, julle wat hoop en wacht voor die wederkomst van die Here. Hij sê, een boer gaan plant sy oes, hij gaan plant sy saad, hoekom plant hy dit? Hoekom plant een boer? Hij wil kos voorzien, maar wat doen hij nadat hij geplant het? Hij gooi nat, maar wat het hy? Hy het een verwachting op een wat? Op een oes. Hij wacht daarmee met wat? Geduld. Broer en sister, moet nie hoop verloor nie. Ek en u lewe al hoe nader aan die Here. Die Here sê, hy vertraag nie die belofte van sy komst, so sommige dit vertraging ag nie, maar hy is langmoedig en wil nie, mense moet verlore gaan nie, maar allemaal moet gered word. Jou hart en kyk met verwachting uit na die Here Jesus se komst. Elke dag van jou leven. Soos een boer wat een oes plant en met geduld daarop wacht. Jesus het gesê, oor die 300 keer in die Nieuwe Testament, ek kom terug. Ons as die Here se kinders moet verstaan, ons uiteindelike heil is nie in hierdie wêreld nie. En heel laaste daar in Jakobus hoofstuk 5, daar op die heel einde van vers 19 af tot die einde, kom Jakobus om ons te herinner aan die belangrikheid van gebed. En weet je wat, is amper half ironies, want ons sê ons altijd vir mekaar, hi broer en sister, al wat nou oorbly is om te bid. Wat sê Jakobus vir ons daar? As iemand van julle swaar kry, as iemand van julle sukkel, weet je wat sê Jakobus moet jy doen? Jy moet wat? Jy moet bid. En weet julle waar daar is tye, wat het nie ek is wat vir jou moet bid nie. Het julle geweet daar seker gebeure wat jy self moet bid? Nou. Ek sê, jy kry swaar en sê, kom ek bid vir jou. Ek sê nie, kom bid vir jouself. Maar nou kom Jakobus verder, hy sê, is daar iemand in julle gemeente wat siek is? Hy lê by die huis, hy is so siek, hy kan nie uit die bed uitkom nie. Hy sê, okay, hy sê nie bel hulle of WhatsApp hulle nie, want hulle het dit nie gehad nie. Hy sê, roep hulle, roep die ouderlinge, laat hulle vir hom kom bid. En hy sê, die krachtige gebed van die gelowige nadat hulle hom gesalf het met olie, sal God die kranke red. Hy sê, want die gebed van een regverdige het groot krag. Glo jy en ek vanmorgen nog een gebed. Want daar is een belangrike ding, hy noem dit, wat noem hy dit? Die gelowige gebed. Broer en suster, ek moet nooit denken, as ons in ongeloof bid, dat ons iets gaan kry nie. Weet, as ek daai WhatsApp boodskapies lees, Elise, van jou skoondochter, dan hoor ek van iemand wat in geloof bid, in geloof spreek. Broer en suster, Jakobus kom roep ons. Hy sê, want gebed verander sake. Nou sê ek nie, dis die enigste 11 thema's in die boek nie, maar dis die belangrikste 11 thema's. En nou wil ek teruggaan, dink jy nie, as jy deur die boek Jakobus werk, en jy lees daar eerste 18 vers, en het herinner jou aan waarom jy moet volhard, en beproevings, en dan kom jy in die tweede deel, en herinner jou dat jy nie net moet een woorde wees nie, en ons gaan hier al 11, sal jy vanmorgen sê, dat een van hierdie thema's het met jou gepraat, of allemaal? Broer en sister, die Bijbel is nuttig vir ons levens. Amen. So, dan voel ek skuldig as ek hier een hond voortrek. Dan sit nie eens een mens. Niskies. Dan sê die Here, noem nie favoritism nie. Dan sê ek, Here, maak like om nie. Dan sê die Here, ek gee nie om nie. Ek wil hy met hom behandel. Soos, want elke mens het by die Here wat waarde. Maak die saak wie hy is nie. Mens het waarde. Het sê nie wat ons doen is verkeerd nie, maar ons het waarde. Amen. En dan kom Jakobus en hy sê vir ons, ons het een strijd met die duivel. Jakobus 4 vers 7, weerstaan die duivel en hy sal van jou, hy sê onderwerp jou aan God eers. Hy sê, en dan sê in Jakobus 4 vers 4, liefde vir die wereld is vijandskap met God. Ons hou op flirt met die sonde en met die wereld. Die Bijbel sê, vlug daarvan af weg. So ek kan oor hierdie 11 thema's, kan ek elke sondag vir julle een preek kom preek. Net uit Jakobus. So nou het ons net een van die 66 boeken in die Bijbel gedoen, hè? En denk julle nie, ons het al baie geleer as christene nie.
Hy sê, ontvang met sagmoedigheid die ingeplante woord van God, wat jou siele red. Dis die eerste ding wat Jakobus praat. Want daar, hy praat van geredde mense, hy praat van Christene. Hy skryf nie vir ongelowige mense nie. Hy skryf vir gelowiges, vir hulle wat moes vlug vir hulle geloof, hulle wat daar die eerste kerk in Jerusalem. En kom ons sluit gou af. Wat sê hy vir hulle? Kom ons kyk of ons al 11 kan onthou. Hy sê eerste plek van hulle. Beproeving vorm jou karakter. Hy sê vir hulle, as julle sondig kom luister, moenie net luister nie, maar gaan doen ook. En dan kom hy in die derde plek en hy sê vir ons, moenie mense voortrek nie, ryk mense hier, arm is daar. Luister ouwens, daarom by ons gemeente etes, maak ons so, as jy nie kan bekostig nie, dan betaal ons en ons kry iemand om jou te borg. Maar allemaal kom. Want ons weet, dat is partij van u wat minder het en meer het. Amen, is dit nie so nie? Ek meen, ons is nou nie ryk gemeente nie. Ons is nou nie, jy weet, jy kan maar sien, op een stadium doen ek een begrafenis. Kom, hierdie ou met sy, ek weet, 2 miljoen kar daar aangerai. Toe preek ek, toe sê vir hom, jy gaan jou 2 miljoen kar daar aan sy kar nie saamvat as jy doodgaan, jy weet, dat sal jou siel gered is. Ek het vir hom in die kasoe, nie diens gepreek. Want hy met homself nie bedrieg nie. Amen. En dan kom Jakobus en hy praat ons van wat doe jy geloof na. Die geloof wat? Nie wat nie. Wat nie doen nie. En hoe gevaarlik is dit nie? Die geloof wat nie doen nie. En dan kom hy in die derde hoofstuk en hy kom praat van ons met wat oor pere en stange en bekke en oor tonge. Na. En hy sê vir ons, jy moet jou tong in toom hou. Check jou tong. Watch jou tong. En dan gaan hy aan in die derde hoofstuk, dat ons vandag onthou. En dan sê hy, daar is 2 maniere om te lewe. Jy kan die advies van hierdie wêreld of die advies wat van bo afkom. Wat is die verskil tussen die twee? Die advies van hierdie wêreld is vol van jou self. Die advies wat van bo afkom is, jy stel ek jou voor my. En weet julle wat, ek wil julle nou help vanmorgen. As ons dier hierdie thema's verk, het julle gesien, ek gaan na ander dele in die Bybel toe ook, sien julle? So jy moet die Bybel ook bykie ken. Dis die probleem. Ons moet die Bybel ook ken. So wanneer ons oor hierdie goed praat, wanneer die Jakobus vir ons kom praat oor die tong, dan kan ons mos na ander dele van die Bybel gaan. Die Here sê, uit die oorvloed van die hart, praat die mond. So kom ek vraag over julle, as ek 'n dooie ou hier vanmôre sit, dink julle hy gaan praat? So stem julle met my saam, die probleem is nie so groot die tong nie, dis die ou binne in die lewe, binne in die lyf. Stem julle met my saam? So die probleem is binne in die lyf, daai ou, jy, ek praat van jou, daar binne in jou lyf, jy is die probleem, uit jou hart, die oorvloed van die hart spreek die mond. Watch your mond, watch your tongue. En dan kom Jakobus in hoofstuk 4 vers 1 tot 2 en hy sê, ons is in 'n geestelike stryd, jy moet kant kies. Jy kan nie die Here dien en die duivel of die wêreld nie. Ons julle moet jy moet begin 'n keuse maak. Jy moet besluit wie wil jy dien? Wat het Josua nou weer vir die mense gesê daar hier in 20 vers 15? Enigiemand? Kies vandag wie jy wil dien. As die Here God is, dien hom. Maar as dit nie goed in julle oë is om die Here te dien nie, dien dan die gode wat julle vaders aan die oorkant gebid. Ha? So sien julle, ons vat hierdie thema's, ons gaan deur dit, ons sien hoe dit in 11 gedeeltes opgedeel is, 11 thema's, ek sê nie, dis al nie, en dan wanneer ons deur die thema's gaan, dan sien ek, hoe dit na ander dele van die Bybel verwys, dis hoe jy dit doen, en skielik begin die Bybel vir jou baie meer betekenis en waarde te hê. In 4 vers 13 tot 17, wat sê Jakobus ons daar, onthou beplan saam met God. Hoeveel van ons, sê Jakobus dat ons nie mag beplan nie? Nee, natuurlijk, jy moet beplan. Ons praat van finansiële beplanning en ons praat van... Maar luister gou mooi. Kan ek gou vir julle iets vertel? So, ek het in my bediening al met soveel mense te doen. Ek gaan nou nie name noem nie, sodat ek mense nou nie blootstel nie. Maar luister gou. Ek het op 'n stadium met iemand gewerk. Hierdie persoon het sy hele lewe lank, hy is 58 jaar oud, hy was ongelooflik goed met geld. Kyk, hy was 'n boekhouer, en hy het by 'n plek gewerk waar hy goeie geld gemaak het. So sy finansies, mega bucks. My 57, gediagnoseer met maagkanker. Bietjie meer as 'n jaar later is hy dood. Hy het nie 1 cent van sy geld een dag geniet nie. Wat sê Jakobus? Beplan saam met God. Broer en sister, sy vrou het nou al sy geld. En ja, sy hanteer het verantwoordelik.
Maar u hoor wat ik zeg. Ik heb zoveel mensen al ontmoet. Ik zeg niet, u moet niet voor uw oude dag bij elkaar maken en een pensioen nie, maar weet je wat? Leven ook nou, want je weet niet of je gaan oud word nie. Amen. Je weet niet. Wat sê Jacobus van ons? Julle wat niet weet nie. Ik denk dit is relevant. So, as ek bid, as ek sê, ek gaan morgen vir jou kuier, dan sê ek, God willing. Dit is nie een cliché nie. Ek weet nie. Ek gaan oor een jaar van nou af, gaan ek aftree. God willing. Want wat sê Jacobus? As die Here wil. Amen. En dan in Jacobus hoofdstuk 5 vers 1 tot 6 kom Jacobus om voor ons te waarsku wanneer ons die goed van die leven het en ons dit niet met ander deel nie. Onthou, die gelowiges het daar gekom. Hulle eet ramsteiks en ek eet een stukje droë brood. Hy sê nee, sny een stuk van jou ramsteik af en geef hem my ook. Ek sê nie, ek moet op jou kom spans nie, jy verstaan, dit is ook verkeerd. Maar hy praat van dat een mens moet nie selfsugtig wees met wat jy het nie. So wat sê hy vir ons? Be, God bless you to be a blessing. En is dit een voorrecht, wat sê hy, dis meer geseend om te gee, as om te ontvang. En dan kom hy, in die laatste twee hoofstukke, en hy sê vir ons, remember, wees volhardend, lewe met volhardend, want die Here kom, en wees verwachtend op sy wederkoms. En laatste kom hy sê vir ons, bid, maar die gebed van een regverdig het groot krag. Onthou julle daai gelykenis, dink as in Lukas, van hierdie vroukie, ben jy nou nie julle soms onthou, want dan kom hierdie vroukie wat nou hierdie regter so pla. Dat, en dan sê die opskrif, dat ons moet aanhou bid en nie moedeloos word nie. Wie van julle het al gebid en moedeloos geword? En wie van julle het al gebid en gedink die Here hoor nie? Ek lyk my, ek sê enig sê, dankie vir 'n paar saam met my. En as jy bid en jy lyk, Here, want dan, maar God kan antwoord deur dat hy kan nee sê, ja sê, of hy kan sê, wag. En partykeer antwoord die Here, as dit nie die antwoord wat jy verwag het. Soos, wie in die Bybel is dit? Habakuk, onthou julle van Habakuk? Hy bid en toe die Here antwoord, die Here sê, oké, okay, ek het gehoor, maar gaan jou volk straf. Here, dit is nie wat ek gedink, dit is nie die antwoord wat ek verwag het. So sien jy hoe ons gebed, ek meen gebed kan ons oorals heen gaan. Maar kom ons gaan na Jacobus toe, en dan sien julle, kan ons verskillende plekke toe gaan in die Bybel. So broer en sister, die Bybel is nuttig. Nuttig, wat is nuttig? Bruikbaar. Denk julle die goedheid ek vanmorgen vir julle gesê het, is bruikbaar vir jou geloofleven as een Christen? Denk jy as jy nou bykie dier Jacobus gaan, en jy gaan kyk soms saam met my preek, as jy om kyk, denk jy gaan bykie vir Jacobus beter kan verstaan? En jy gaan dit kan gebruik? Want dis wat ons wil hee, want ons wil hee dat ons moet, hy sê dis nuttig tot lering, so ek het hier vanmorgen bykie geleer, tot terechtwijzing, ek het hier bykie terechtgewijs ook na. Weet ons leven vandag, jy moet my nie terechtwijs doen, nie. Met paie keer loop mense die deur en dan groet hulle my. En wat het ek gedoen? Weet, moet nie vir die messenger kwaad wees nie. Ek, I'm just a messenger. Ouwens, ek is nie hier om julle gehore te streel nie. Die Bybel sê in die laaste dae sal hulle predikers by mekaar maak om mense waar te streel. In hulle wat? In hulle gehoor. Ach. Ek sê nie, mens moet net vermaan nie. Mens moet leer, vermaning, terechtwijzing, onderwijzing. 2 Timoteus 3 vers 16. Skrif. Hierdie 66 boek is dier God ingegeen, is nuttig tot lering, weerlegging. Weerlegging is wat? Om een dwaling uit te wys. Broer en suster, alles wat vandag gesê word, want selfs in die NG Kerk is baie keer 'n dwaling, die goed wat hulle kwytraak. Om te sê, Jesus is nie maagdelik gebore nie. Om te sê, weet ek kan nou baie goeders, om nou nie daarop gaan nie. My tyd is klaar. Broer en suster, ek die enigste wat opgewonde is oor die Bybel. Huh? Dis vir my, ek kan nie die Here dien, goed nie, dit nodig. Soos ek mense begin voortrek, dan sê die Here vir my, onthou jy wat het hulle daar in Jacobus gedoen? Sê ek, sorry Here. Of as ek met die wereld begin flirt, en met die sonde te na by die draad kom, met hoeveel mag jy nou drink? Verstaan julle? Of taal gebruik, of wat ook al. Sê Paulus, wat het Paulus, wat hy moet gesê, vlug van die sonde al weg. Amen. So, is het ook okay, kans om soms so ietsie doen? Want broer en sister, ek voel net,
Betekent ons kies ons één thema, dan preek ons oor één thema. Nou vanmorgen dan sommer vir 11 thema's. En ons kan oor 11, al 11 van hulle kan ons een hele preek preek. Maar dit is vir my so kostbaar, dat is soveel waarheid. Soveel waarheid, hoop op die wederkomst. Die belangrikheid van gebed. Belangrikheid van beplanning, moet nie beplan sonder God nie. So broer en sister, weet julle wat, sal ons nie een gemeente, kan ek dit ten slotte vraag, sal ons nie als gemeente begin om bybelstudente te worden? Weet die enigste wat ons die bybel moet ken, is die dominee. Nee, jy is ons een kind van God, jy moet die woord, jy moet die bybel ken. So gaan doen bykie bybelstudie, vat die boek Filippense, kostbaar, ja, Galasiërs. Want nou, daai was nie net geskryf vir die mense daar nie, die waarhede is ook vir ons, wat aan die einde van die eeuwe lewe. Amen? Kom ons bid saam, kom ons sluit af. Liewe Here, ons beleef baie beproewinge in hierdie laaste tyd. En baie kere, Here, is ons alles behalwe bly daaroor. En klaan ons murmureer en ons word opstandig. Terwyl U vir ons sê, die beproefdheid van julle geloof werk geduld. En as die geduld sy werk gedoen het, sal julle geestelik volwassen word. Jakobus wil hê ons moet reg dink oor die dinge, sodat ons sal verstaan wat God besig is om in ons lewens te doen. Anders die Here gaan ons moedeloos word. Ons gaan geestelik afdwaal en ons gaan geestelik wegloop van U af. U gaan ons toets in hierdie lewe. Here, het die volk van U getoets toe hulle daar uit Egypte uittrek. Daar in die woestijn, God tested them. U toets ons om te kyk wat in ons harte is. Ons gaan beproevinge beleef en God toets ons deur beproevinge. Maar Here, versoekings kom nie van die Here af nie. Dit kom van ons af. Leer ons Here, want die soveel waarheid. Ons moet nie net luister nie, maar ons moet doen. Ons moet nie net glo nie, maar ons moet wys. Here, hoe kostbaar is U woord. David het geskryf, Here Jesus, die woord sê, U woord is 'n hamer wat 'n rots vermorsel. Here, die Bybel sê, die woord voed my, soos 'n moeder se melk, die onvervalste melk van die woord. Baie dankie dat ons dit kan bid in die naam van Jesus. Amen. Baie dankie julle, God bless. Kom ons sluit af, dan sing ons die oorwinningslied vanmôre. Daar's 'n versie in Judas, die 23ste vers, dink ek, wat sê, aan hom dan nou wat magtig is om ons te bewaar van struikeling, en sonder gebrek voor sy troon te sit met gejuig. Nou broer en suster, as 'n ou wen, dan juig jy. Ek sien die bulle het gister die Sharks nogal redelik pak gegee. Maar alle blou bil ondersteuners het gejuig. Nou alle gelowiges en alle kinders van die Here, Jakobus sê aan hom wat magtig is. So as ons hierdie oorwinningslied sing, dan sê ons die Here lei ons in oorwinning. Amen. In oorwinning in COVID, in oorwinning in ons stryd, in oorwinning oor ons siekte, in winning oor ons finansies. Amen. Kom ons sing dit saam. Baie dankie. Uit nou so nie hiernie maar ons het backtrack. Dankie julle. Jy kan maar lekker hard sit. Ons sal nou sê, ons wacht vir die nood van die orrelis. Want ons sal dit nou nie self wil doen nie, want dit kan... Lof om prijs om halleluja, lof om prijs om halleluja, lof.
beskerm elke mens wat in geloof na hom toe gaan. Hy is ons skuiling, hy is ons wapen, hy het die vijand reeds verslaan. Hy is die rots wat ewig staan. Syne slaan op tromme en kom dans voor Godse oor. Kom leef in die oorwinning van sy woord waarin ons glo, want sy woord sal ewig staan. Bid vir jou Elise, ons bid vir jou Hilde in hierdie week, kom ons bemoedig, verdra mekaar op, en kom ons glo in die krag van gelowige gebed. God is real. Mag die genade van ons dierbare Here, die liefde van God, en sy kostbare woord, wat vir ewig sal bly staan, laat ons die woord in ons hart bere. David geskryf, ek het die woord in my hart gebere, dat ek teen U nie sou sondig nie. Baie dankie Here, ons bid dit in U naam. Amen. Baie dankie. God bless, mag jy 'n geseënde week hê.